Noem die fysische grootheid wat deur x op die grafiek verteenwoordig word. En ons het dit nou reeds bepaal. Ons het gesê, okay, ons weet nie wat is die onbekende waarde x nie. Ons het hierdie gaan neerskryf en gesien die energiewaarde x moet dan dieselfde wees as die arbeidsfunksie. Okay. So hulle sê nie, gee die simbool van nie, so jy kan nie sê W0 nie, hulle sê noem. Dit is waarop die van julle hele punt gaan verloor, want julle gaan nie dit gaan neerskryf. Jy moet noem, so dis die arbeidsfunksie. 16.3 sê hulle, wat een van die drie metale benodig invallende lig met die grootste golflengte vir die vrystelling van elektrone, gee rede vir jou antwoord. Nou as jy kyk op jou grafiek, is daar nêrens sprake van golflengte, ons het kinetiese energie of energie, en dan het ons frekwensie, en hulle vra volglengte. Ag, golflengte. Natasha, wat is die verhouding tussen golflengte en frekwensie? Hulle is omgekeerd eweredig aan mekaar. So as hulle vir jou vra, wat een benodig die grootste golflengte, dan sit die een met die kleinste frekwensie. So jy gaan dit neerskryf hierso. Die grootste golflengte nodig die kleinste frekwensie. En daarom sal dit dus wees, wat een van die drie syber? Kalium. Ok, sommer op die punt, wat jy kan doen, is baie keer vraag hulle vir jou, soos hierdie vraag, hulle sê, wat een, en dan gee rede. En dan denk jylle, jylle moet het so gee, jy moet sê kalium, en dan jou rede. Jy hoef nie, jy kan het anders om ook doen, jy kan eerst vir jouself gaan uitredeneer, dis hoekom, ook op einde van die dag, dis kalium. Of by stroombaan, as hulle vir jou vraag, sal dit toeneem, afneem, of bly dieselfde, hoekom? Dan kan jy eerst die hoekom doen, eerst gaan redeneer en dan gesê, dit wil sê, dit neem toe of het neem af of wat ook. Jy hoef het nie, die antwoord te geen dan die verduideliking nie. Goed, dan vraag hulle vir jou by 16.4, definieer die term arbeidsfunksie in woorde aan my. Om elektron van metaal vry te stel. Maar jy het dieselfde woorde gesê, ek het nou net gesê benodig in plaas van nodig en dis my sin konstruksie lyn. Was reg, hoekom vra jy metaal tokkie? Nee, jy praat net sê metaal. Ja, metaal oppervlak, perfek. Okay, vry te stel een woord. Vrystels een woord, nie vry te stel. Okay, goed. 16.5.1. Hulle sê daar bereken die arbeidsfunksie van platinum en jy sien dit tel 3 punte. So dit kan nie te moeilik wees nie. Die arbeidsfunksie van platinum. Ok, so die arbeidsfunksie is daai oukie. Watter inligting het jy alles van platinum daar? Jy sien wanneer sy kinetiese energie 0 is. Ek gaan net gaan opgaan na my prentjie toe. Hierso. Wanneer sy kinetiese energie 0 is, dan daai waarde is op 'n streepie. Tussen 1.5 en 2, so daai streepie is 1.75. OK. Sê weer? Hy lyk so op die helfte. Juffrou lyk van my nie deur. So iets is, wil ek sê, is obvious om aan te neem. Ja. Sal dit soos op skaal wees die... Ja, hulle sê nie daar is nie op skaal nie, nee. Ja. Ach nee. Ok, so as die kinetiese energie 0 is, sê hulle vir jou is die frekwensie 1.75, maar, let eens blief my op daar, dat die hele x-as is maal 10 to die mag 15. Ja. Ja. Nee, dit is nie by mekaar nie. Hulle is direk ewereedig aan mekaar. Aan gaan net aan daai idee. Ek wil net gou klaar sê so omdat die as die kinetiese energie 0 is, dan is dit, soos het gesê, daar heel wanneer,
gaan ek terug my grafiek toe. Wanneer kinetiese energie 0 is, daar beteken dat die snelheid is 0. Beteken, dis daai oomblik net voordat of net wanneer hulle begin te spring. Oké, okay, so daar is daai drempelfrequentie, daai oomblik, daai frequentie wat het nodig het om te spring. Oomblik net voor en oomblik net na. Oké, okay, so daai frequentie daar wat hulle vir jou gee, is die drempelfrequentie. Wanneer elektrone nog nie uitgegee word, nie. Oké, okay, ek gaan nou jou vraag beantwoord. Siska, so hulle vraag vir jou die arbeidsfunksie, dis Planck se konstante maal die drempelfrequentie. Planck se konstante gaan vir jou gegee word op jou dataveld. Die drempelfrequentie gaan jy aflees van jou grafiek. En dan as jy dit uitwerk, dan kry jy... Werk jy dit ook uit? Maal 10 to the mag min 18 joules. Ok, so Siska het gesê, juffrou, is dit nie soos dieselfde ding nie? Daai H en daai is gelyk aan, maak dat hulle nie dieselfde ding is nie. Nee? Hulle is met mekaar gekoppel, maar hulle is nie op dieselfde plek op die grafiek nie. Ok, hulle is, obviously as jy daai H wil wegvat van hier af, as jy die H wil wegvat, dan word daai is gelyk aan teken, 'n direk eweredigheidsteken. Wat net beteken, soos wat die een groot word, word die ander groot, en dis kom die lyne so lyk. So jy vrou, is dit basis, as jy die arbeidsfunksie wil hê, dan moet jy maal met Planck konstante, maar as jy die drempelfrequentie wil hê, dan moet jy deel deur Planck. Precies. So jy kry, omdat dit 'n regte lyn is, kry jy dat die energie is hier, die frequentie is die x-as, en dan plus C. Nou C hoef nie 0 te wees nie. Soms is dit 0, maar dit hoef nie 0 te wees nie. 0 kan een sekere totaal op die minus. Ok. Goed. Nu, ons werk die arbeidsfunksie, dus energie is joules. Dus nie die drempelfrequentie gaan uitwerk nie. Ja, jy is vir die selle antwoord gekry. Ja, omdat daar EK 0 is. Goed, dan die laaste ene vir hulle. Bereken die frekwensie van die invallende lig, so hulle soek frekwensie, van die invallende lig, wat elektrone vanaf die oppervlakte van platinum met 'n maksimum snelheid, so hulle sê vir die snelheid gaan wees 5,6 maal 10 to the mag 5, V max, sal vrystel. Dis waar ek nou by stroombane gaan kyk by die stroom en die V max. Ok, goed. So daai energie, ag daai frekwensie is die frekwensie van die lig wat inkom. Ok, so as ek my prentjie net weer teken, daai F kom van hier af. Hulle soek die frekwensie van die lig wat inkom sodat elektrone uitgestraal kan word met 'n snelheid van daai. En ons weet die arbeidsfunksie van platinum het jy om nou net gaan uitwerk in die vorige vraag. So daarin sal hulle met jou fout werk. Die vorige antwoord wat jy gekry het, moet jy nou daar gaan invul. Ok, so nou, jy kan sien ook het al 4 punte, wat beteken is 'n groter som of 2 klein sommetjies. As ons hier na ons groot formule kyk, dan sien ons reg, ons het die H maal F en hulle soek F. Dis die vraag om F te kry, ons het vir H. Die drempelfrequentie het ons nou net gaan uitwerk, ons het hom, en hulle sê vir jou met 'n maksimum snelheid. Waar kry jy snelheid hier? Jy kry hom in jou kinetiese energie. So hulle soek daai ouetjie. Ag nee, hulle het hom vir jou gegee, skus. Hy het vir jou snelheid gegee. So ons kort net die massa van die elektron. Waar gaan ons daai massa kry? Dataveld, so jy het hom ook. Kyk, is toch so, jy het 6,63 maal 10 to the mag minus 34. Die frekwensie wil ons uitwerk, arbeidsfunksie, het is nou net gaan uitwerk, want ek gaan my antwoord kry, of ek het hom nog, 6, dankie, dis 'n half, die massa is 9,11 maal 10 to the mag minus 31, en die snelheid, moet jy nie vergeet om wat te doen nie, te kwadreer. Ok.
Ok, kry jy ook 1,97 maal 10 ter die mag 15 hertz. Ok, enig iemand een vraag daar? Goed, so stem jylle saam met my dat hierdie hoofstuk is nie super moeilik nie. Ok, dis die selle type sommetjies oor en oor, die selle idee oor en oor met die grafieke. Jy moet net kop hou. Wat gee hulle vir jou hier, wat gee hulle vir jou daar? So jy gaan nou moet gaan oefen. Ok, maar nou moet ons aangaan met jylle volgende hoofstuk, want jylle wil vandag